Het iemand al vir jou gesê, word wakker? Nee, wanneer jy slaap nie, maar dalk in 'n gesprek of dalk in 'n oomblik wat jy net nie by was nie, waar iemand vir jou gesê het, word wakker. Nou, dit beteken om wakker te word, is om bewus te word van iets. Dit kan of intellektueel, of emosioneel, of geestelik wees, van waaruit jy in diepe slaap wakker gemaak moet word, want jy mis iets baie belangrik. Maar nou, as die Bybel vir jou roep om wakker te word, is dit omdat jy nie nou wakker word nie, sal die dood jou wakker maak. En dit is nie die gewone dood, dit is die tweede dood, dit is die ewige dood. En as jy nie wakker word nie, nie nou nie, gaan jy vir ewig dood wees en jy sal vir ewig slaap. So ons moet bewus wees van wat rondom ons aangaan. Ons moet wakker wees, ons moet waaksaam wees. En die Bybel is baie duidelik daaroor dat ons waaksaam moet wees. En ek wil vir jou tekstvers lees in Efesiërs 5 vers 14. Wat die volgende sê, word wakker, jy wat slaap, staan op uit die dood, en Christus sal jou verlig. Nou, hierdie ene gedeelte, praat Paulus hier so oor Jesus wat die lig is, en hoe die lig skyn, en hoe die lig in ons lewens inkom. En dan sê hy, maar jy wat slaap, moet wakker word. Jy wat dit mis, gaan dit vir ewig mis. En daarom moet ons, nie dat die dood ons omkant vang nie. Ons moet wakker wees. Ons moet waaksaam wees. Nou, Jesus sê dieselfde toe hy op aarde was en hy praat spesifiek dat ons wakker moet wees, juist toe hy praat oor moeilike tye en hy sê die volgende in Markus 13 vers 37. Wat ek vir julle sê, sê ek vir almal, bly voortdurend waaksaam. Want jy sien, ons leef in 'n tyd waar die tye al moeiliker word. Die uitdaging sal nog groter word. Maar as ons aan die slaap is, gaan ons dit mis. Gaan ons dit nie kan handle nie. En daarom moet ons waaksaam wees. Ons moet bereid wees om gedurig onsself op 'n plek te sit, dat ons wakker sal wees. Maar die probleem is, godsdienstigheid maak jou nie wakker nie. Baie mense dink dat hoe meer reels hulle navolg, hoe meer dogma hulle toevoeg in hulle lewe, hoe geestelike is hulle, hoe wakker is hulle. Maar dit is juist dit, wat ons baie keer aan slaap is. En ons moet nie toegegooi word, die allerhande reels en regulasies, en ons mis die een belangrike ding nie. En daarom moet ons gedurig teen wakker wees, en ons moet, soos wat hierdie tekstvers sê, toelaat dat Christus oor ons skyn. Nie kerkdogma, kerkdenominasie of stelle reëls nie. Nee, Christus moet deur ons skyn, oor ons skyn. Ons moet uit die dood uit opwek. 'N geestelike dood moet ons uit opgewek en Christus moet vir ons die lewe gee sodat ons ten volle kan leef en die dinge van hierdie lewe kan hanteer en wanneer die tyd ryp is, wanneer ons weggeneem word in die ewigheid, dat ons gereed sal wees daarvoor. In Jesus' moeilikste tyd, toe hy in die tuin van Getsemane was, het hy nie net gesit en wag nie. Nee, hy het gebid, hy het gewaak. En ook die disippels aangemoedig om dieselfde te doen. En as Jesus dit gedoen het, hoeveel te meer moet ek en jy, wanneer dinge moeilik gaan, wanneer dinge rondom ons uit mekaar uitval, waaksaam wees, moet bid. En toelaat dat die Here ons bestuur en begelei om in die regte rigtings in ons lewens in te gaan. Maar jy sien, ons is so besig met godsdienst, ons is so besig met die lewe, dat ons die grote prentjie mis, dat ons dit mis waarvoor ons geroep is. En daarom moet ons gedurig deur bid, dat ons waaksaam sal wees, dat ons sal wakker wees, om dit wat oor ons pad kom,
die volle te kan aanskou om het reg te hanteer, reg te benade, reg te bestuur en te sien waarna toe God ons begelei. Sê die woord nie ook in Psalm dat die woord van God is die lig vir ons pad nie. En hoe meer ons die woord van God in ons lewens toepas, hoe ligter, en ek praat nie van ligter nie, ligter van lig, hoe ligter sal daar lig wees vir ons pad om te volg. En daarom wil ek jou aanmoedig vandag, jy wat in die donker sit, jy wat al kan nie slaap is, word wakker, sodat Christus oor jou kan skyn, sodat jy die pad kan stap, sodat jy vorentoe kan gaan, met die doel waarna toe God ons geroep het. Kom ons bid saam. Here, baie dankie vir u genade. Dankie Here, dat u ons nou nog die geleentheid gee om wakker te word. Dalk is soveel van ons aan die slaap. Maar kom en ruk ons wakker. U moedig ons aan om wakker te bly. Want die tye is moeilik. Dit kan ons oorval. Maar u roep ons om waaksaam te wees. En help ons, Here, om dit te sien. Wat u wil hê ons moet sien. Here, bid ek vir elke een. Sodat ons nie aan die slaap gevind sal word nie. Maar dat ons sal wakker wees. En ek dank jou voor in Jesus naam. Amen.